Ek is bly jy skakel in op 'n Saterdag. Dit sê iets van jou, dit sê iets van 'n lewe wat toegewyd is, dit sê iets, ek het lus vir sielskos, ek het lus om tyd saam te spandeer saam met die Here, so jy kan vandag eintlik trots voel en sê, weet jy wat, dit is vir my lekker om hier te wees. Nou ons het hierdie week na 'n klomp profeseë gekyk, uit klein profete Micha, ons het gekyk uit deel uit Exodus, wat nie vir my en jy soos 'n profetiese woord lyk, nie net 'n gebeurtenis, maar alles goed wat na Jesus toe wys. Ons het gekyk na Jesaja, 'n profeet wat God oor en oor gebruik het, soveel skrifte wat vervul is, hoe Maria geweet het, hier is haar roeping. En vandag wil ek jou vra om 'n bietjie hersiening te doen, te gaan kyk en miskien moet jy weer na dit gaan luister, wat het net jou geroer? Waar het jy besef, ek het 'n missie, ek het 'n plan, of God het 'n plan met my op hierdie aarde, en die feit dat ek nog vandag hierna luister, beteken het, hey, watter profetiese woord het miskien nog nie plaasgevind nie, en ek is deel van daardie skrif. Maak het jou opgewonde, maak het jou bekommerd, want baie keer verloor ons perspektief. Ons kry antwoorde, maar dan pas het nie heeltemal in ons prentjie in nie. Maar vandag wil ek jou uitnooi, en eindelijk uitdaag. Gaan kyk na dele in jou leven wat jy gedink het, dis 'n belofte, iets wat jy gehoop het. Hoor, dit het nie vanself by my opgekom nie, ek het dit nie gaan soek nie, maar ek het hierdie gedagte oor my toekoms, maar dit het nog nie gebeur nie. Wil jy nie daardie goed voor God gaan neerleen, sê, Here, is dit 'n profesie oor my lewe? Is dit iets wat ek uitgedink het? Of is dit iets waarna toe u my roep? Het ek 'n roeping en 'n missie wat ek besig is om te mis, omdat ek nog nie beweeg nie? Vat hierdie tyd uit, jy het reeds die tyd uitgevat om hierna te kyk, en vat tyd en sê, Here, hier is ek, hier is my gesin. Waar wil u my red? Waar moet ek iets doen, so in die fynste detail gehoorsaam wees, wat redding vir my gesin, vir myself, vir 'n wêreld, vir 'n land, vir 'n gemeenskap bring? Hy is groot en die Here is groot en almagtig en hy sê oor ek kan enigiets doen deur gewillige harte en gehoorsame volgelinge. Ek wil saam met jou bid en mag jy vandag nog ekstra tyd spandeer en net bietjie dink, waar is God besig om jou te roep tot 'n nuwe missie en sê, sien jy hierdie goed? Het wat jy in die skrif raak lees, ek is nog steeds by jou. Kom ons sluit die oë. Dankie almagtige God. Hierdie week was vir my weer oorweldigend om te dink dat u soveel detail in ons lewens betrokke by is. Jy is nie 'n God wat ver is nie. Jy is nie 'n God wat eenkant besig is en te besig is, dat jy nie eers weet waar ons is nie. Jy weet precies waar elkeen van ons onsself bevind. Jy weet wat die planne vir ons, jy weet wat die toekoms van ons land, van hierdie wêreld, jy weet wanneer die seën weer kom. Net jy weet het. Maar mag ons tot daardie dag gehoorsaam wees. Mag ons tot in die fynste detail die roeping waartoe jy ons roep uitvoer. Al is het met die kleinste bewegingkie. Al is het om net as 'n vrywilliger iewers op te tree, om iemand te gaan help, om 'n oproep te maak, die kleinste goedjies wat ons dink, maar het kan nie lewens verander nie. Here, jy het met klein goed en met groot goed baie lewens verander. Maar die feit dat ons vandag nog hierna kan luister, is 'n groot ding. Dit wys die planne en drome vir ons, en daaroor prys ons hier. Heilige Gees, ek bid vir elke man, elke vrou wat hierna luister. Van hulle trek swaar en die wêreld voel donker, maar mag hulle die lig sien. As van hulle wat wel die lig is, en mag hulle net helderder skyn in 'n donker wêreld. Nou mag ons ook hierdie skrif deursoek en begin goed raak lees, begin dinge sien, Heilige Gees openbaar het vir ons, waar u vir ons wys, hier is die antwoord, jy ken het reeds, gaan doen het nou. Dankie vir die liefde en die genade, in Jesus se wonderlike naam. Amen. Dankie dat jy hierdie week saam met my gekuier het, hier in ons koffiewinkel, en mag jy Sondag, môre weer inskakel, tydens ons erediens, online, ons hou aan met dit 9:15, maar ons het 8:15 en 9:15 lewendige dienste, waar jy kan deel word van 'n gemeenskap, deel word van ander gelowiges, en om mense saam te sien God aanbid, dit stir hou, dit doen iets in jou hart, en ek wil jou uitnooi om so saam met ons by te woon. Stuur hierdie asseblief aan klomp mense, nie omdat ons sê, hoorie, ons wil ons naam verkondig, en ons wil die goeie nuus verkondig, en ons wil lig vir ander mense bring in 'n donker wêreld. Julien is hier langs my, en sy wys het, sy is weer een lig in 'n ander wêreld vir 'n klomp mense, en ons vra ook dat hulle dit sal aanstuur vir soveel mense wat nodig het om die goeie nuus te hoor. Sien julle môre tydens die erediens, en lekker naweek verder. Totsiens.